Hallo julle almal, ek hoop dit gaan baie baie goed met julle. Dit voel baie vreemd om 'n video te maak. Ek het lanklaas dat ek regtig aktief was op sosiale media met die bediening. Maar ek wil net gehoorsaam wees aan die Here en hy het so ietsie met my kom deel en op my hart kom sit en ek wil die opdrag uitvoer wat die Here vir my gegee het. So ja, ek gaan 'n Afrikaanse Bybelstudie hopelik volgende week begin. So hierdie video is 'n uitnodiging as jy gelei voel dat jy wil bywoon. Die werkswinkel, kom sê dis 'n werkswinkel, dit gaan, kom sê, uit 6 tot 7 of 8 sessies bestaan, een sessie 'n week, so 30 tot 40 minute of 45 minute lank, hang af hoe die Heilige Gees lei. En hierdie is vir enigiemand wat net hulle voel net hulle wil bietjie dieper gaan om die woord te lees en te verstaan waar pas wat by mekaar. Hierdie werkswinkel of hierdie Bybelstudie is gemik op waar ek gaan die buitelyne kom teken. Ek gaan jou deurdra van die begin van die woord van die boek van Genesis tot die boek van Openbaring en ek gaan die buitelyne vir jou kom teken. En dan is dit jou verantwoordelikheid om die prentjie in te kleur. So as jy voel die Bybel voel dalk bietjie soos 'n olifant, jy weet nie waar om te begin nie. Jy's honger vir God. Jy is dalk 'n nuutgebore babatjie in die gees en jy weet net nie waar om te begin nie, waar pas wat by mekaar, watse boek pas by watter boek en waar kom die tydlyne en dis regtig om jou deur te vat van die begin tot die einde en om 'n tydlyn te teken, 'n prentjie te teken, 'n oorhoofse opsomming. Ek's 'n baie groot prentjie mens en toe die Here my gevra het om dit te doen, toe het ek baie opgewonde geraak. So ek is baie opgewonde om hierdie Bybelstudie te begin. En ja, dit gaan op Zoom wees, so dit sal aanlyn wees. Ek sal 'n WhatsApp groepie begin, dan kan jy ek sal WhatsApp link sit by hierdie video en kan jy die WhatsApp groepie join en ja, dan sal ek daarso die notas beskikbaar maak. Ek sal alle notas beskikbaar maak wat jou sal help om net die puzzeltjie te bou en dan kan jy na die tyd teruggaan of jy kan notas maak terwyl ons die live sessions het, so jy gaan die live session kan bywoon. En as jy dalk die live session mis of jy voel jy kan dit nie bywoon of jy kan dit nie maak nie, dan sal ek 'n opname maak en ek sal elke video op my YouTube kanaal laai waar jy dan na die tyd net dit weer kan gaan kyk of jy dit dalk gemis en ja, dan sal ek dit alles daar beskikbaar maak. Ek gaan dit nie op Facebook beskikbaar maak nie. Alles sal op YouTube wees en die WhatsApp groepie is net daar om vir, ja, net vir die administratiewe kant, net om bietjie admin te hou en waar ek bietjie beter kan kommunikeer as ek enige ietsie daarso wil deel. So ja, ek's baie baie opgewonde. Ja, so enige iemand is welkom as jy voel dit is vir jou. Kom woon dalk die eerste sessie by, kom woon dalk 10 minute by as jy voel nee, dis nie vir my nie. En dalk is daar ietsie vir jou en jy voel dalk net, weet jy wat, ek wil hierdie graag bywoon. So ja, ek's baie opgewonde en ja, dan sien ek julle almal by die Bybelstudie.